Hi baie welkom by SSL se potgooi. Waar ons vandag kyk na Woensdag 4 September, die grootheid van benoudheid. In hierdie week se studie van les 10, die laaste daad. Ons lees vandag verder in Markus 13, vanaf verse 19 tot 23. Maar kom ons kyk gou eers net na vers 19. Dit lees: Want daardie dag sal daar 'n verdrukking wees soos daar nie gewees het van die begin van die skepping af wat God geskaap het tot nou toe en ook nooit sal wees nie. Hierdie verdrukking waarvan ons lees hier in vers 19. Is dit dieselfde gebeurtenis of tydperk waarvan ons in gister se les gelees het? In Markus 13 vers 14 wat lees en wanneer julle die gruwel van die verwoesting waarvan gespreek is deur die profeet Daniël sien staan waar dit nie hoort nie, laat hom wat lees oplet dan met die wat in Judéa as na die berge vlug. Is vers 14 se gruwel van die verwoesting en vers 19 se verdrukking verwys dit na dieselfde gebeurtenis? Die antwoord is nee. Hoekom sê ek so? Want duidelik wys dit na 'n gebeurtenis wat selfs verder in die toekoms gaan wees as wat met die vernietiging van Jeruselem gebeur het. Die vernietiging van Jeruselem was werklik 'n baie vreeslike en verriede tydperk geweest. Maar dit was nie 'n verdrukking nie. Die volgelinge van Jesus het nie een omgekom in die vernietiging van Jerusalem nie. Elke eene het dit vrygespring toe hulle Jesus se raad gevolg het nadat hulle Jerusalem sien omring word en toe daarna geleentheid kry om te vlug voor die totale vernietiging in 70 na Christus. Was daar dan 'n tydperk in die geskiedenis waar daar vervolging was soos daar nog ooit van die skepping van die aarde af gewees het nie. Die antwoord is weer ja. Daardie tydperk word in ons geskiedenisboeke verwys as die donker eeue. Dit was deur die vervolging van Bybelgelowige Christene deur die pauslike mag van die jaar 538 tot 1789. De diepste greep verbreek was deur die Franse generaal Bertier op 12 Februarie 1798. Dit is 'n totaal van 1260 jaar. 'n Tydperk wat ooreenstem met Bybelse profesieë in Daniël en ook Openbaring. Daar was nog nooit sulke vervolging soos die van die vroeë Protestante nie. Daar is boeke geskryf wat die grusaming beskryf wat die kinders van God moes deurgaan in hierdie tyd. Instrumente wat vir die poustom ontwerp is om mense so lank moontlik lewend te hou terwyl hulle ongekende pyn en vernedering moes verduur, is vandag in museums tentoongestel. Kom ons lees nou verder in Markus en ons kyk na verse 20 tot 23. En as die Here die Dani verkort het nie, sou geen vlees gered word nie. Morter wulle van die uitverkorenes wat hy uitverkies het, het hy die dag verkort. En as iemand dan vir julle sê, kyk, hier is die Christus of kyk daar, mo dit nie glo nie. Want daar sal valse Christusë en valse profete opstaan en hulle sal tekens en wonderwerke doen om as dit moontlik was, ook die uitverkorenes te omslei. Maar julle moet op julle hoede wees. Kyk, ek het alles vir julle vooraf gesê. Vers 20 noem dat God daardie dae verkort het vir die oorlewing van sy kinders. Anders sou die waarheid van God se woord ook heeltemal verlore gewees het. God het ander lande gebruik waarin die kinders van God kon vlug en so hul geloof in God en sy woord sonder vervolging kon uitleef. Openbaring 12 vertel ons daarvan. Maar ons weet dat Openbaring 13 sê dat die poustom weer sy mag gaan uitoefen en hierdie keer reg oor die hele aarde. Daarom waarsku Jesus ons in verse 21 tot 23 teen valse kristusse en profete. Want ons sien baie duidelik vandag dat hierdie nuwe tegniek van Satan baie meer suksesvol is as wat vervolging was. Besef ons in watter unieke tydperk ons leef. Ons kan vandag sien hoe die profesie van Jesus en die res van God se woord in vervulling getree het en steeds in vervulling tree. Vader, baie dankie vir u woord. Baie dankie Vader dat ons die gawe gegee is om die profesie reg te verstaan. Help ons asseblief om ander ook in die lig van u woord te bring uit die duisternis van Satan se leuns oor die profetiese woord. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Ek hoop jy kon baatvind by vandag se potgooi en dat jy 'n geseënde dag sal geniet. Tot volgende keer. God se rykese.